Net vooraf enkele afkondigings, ons offergawes in die diens, gaan vir die werksaamhede van die diakonie en by die deure vir die kerkkas. Ons lief en leed vanoggend vir die gemeenskap van ons as gelowiges, dink ons aan die lang lydendes wat al lank siek is, vir wie die beproewing swaar en steiler word, en ons dra hulle elkeen aan die sorg van ons hemelse Vader op. En ons dink ook aan Suster Rika Ras, sy skoonsister, Rika en Eddie, die familie wat oorlede is. Ons bid julle ook die vertroosting van die Heilige Gees toe. Die vriendin van Suster Henny, Elsa, het een storting gehad. Sy is in die hospitaal opgeneem en ons dink ook aan haar. En dan Suster Rita Bos, sy moeder het geval, haar arm gebreek, sy lê in Street Biko, weet nie of sy al behandeling gekry het nie. Ons dink en ons bid ook vir haar en ons vra dat die Here ook daar sal versorg. Ons verjaarsdag hier aan die einde van die jaar, begin Januarie, Pilla Brooyens, Philip de Beer, die 31ste, jonge Suster Leonet, Nel, Suster Ella van Walt, Roan Smit, jonge Suster Jinke Bota, Matthijs van Rooyen, jonge Suster Charmenay van Rensburg, en jonge broeder Richard Venter, aan al hierdie broeders en susters, hartlik geluk, en ons bid julle ook die seën van die Here toe, op hierdie nuwe lewensjaar, wat hy julle inlei. Ons gaan vanoggend 'n preek hoor, uit die boekie wat in ons biblioteek ook beskikbaar is, God se môre begin vandag, en is in 1979 gedruk, uitgegee, kom van Prof. Tjaard, van Walt. Kom ons bely ons afhanklikheid van die Here, met die woorde van Psalm 121, vers 1 en 2. Ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Amen. Ons loflied vanoggend is die verkiesingsjubel, in Skrifbereiding 24, vers 1, 2 en 3. Hierdie gedeelte wat ons gaan sing is die beruiming van die Efesiërs 1, vers 1 tot 7. Skrifberuiming 24, vers 1, 2 en 3. Geseën sy bo alle dinge, die ewige God en Vader, hy het in die hemel seëninge vir ons in Christus toeberei. Na die besluit, uit hom gebore en ewig in sy wese vas, het hy in Christus ons verkore, voordat daar tyd op wêreld was. Hy het deur eie wil bewoord dat niks ons ooit weer sou vervreem, om Christus wil uit mededoe ons as sy kinders aangeneem, dat ons by guns so vrygegewe in hart en wandel onbevlek sou leef voor hom in liefde lewe wat lewe in dooie hartewerk. Vers 3, tot roem en prys van Gods genade, die grond van ons behoudenis, sing ons nou van sy reddingsdade, en hom wat die geliefde is. Uit hom, en wie ons nou weer vry is van skuld, deur die verlossingsbloed, en hom en wie die heil berei is, kom seën stroom ons tegemoet. Ons lofsang tot eer van die Here vanoggend. Geseën sy oor alle dinge,
Saam met die kerk van alle eeue bely ons vanoggend ook weer saam ons geloof in die drie-enige God. En ons doen dit met die woorde van die apostoliese geloofsbelijdenis. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en neergedaal het na die hel. Wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. As gemeente wat ons geloof bely het, die drie-enige God, luister ons ook nou na die 10 woorde van God soos dit vir ons opgeteken staan in Eksodus hoofstuk 20. Luister ons daarna met die verskuldigde eerbied aan God geskuldig. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê: Ek is die Here, jou God, wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê. Jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik, nie ongestraf laat bly. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen. Jy, of jou seun of jou dogter, of jou diensknegt of jou diensmaagd, of jou vee, of jou vreemdeling, wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. En daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie.
ons antwoord op die wet van die Here met die sing van Psalm 119. Psalm 119. Daarvan gaan ons sing vers 2 en vers 6 en vers 7. 119 vers 2, 6 en 7. Dis u wil dat ons u woorde in getrouheid sal betrag. Kom ek maar, ek sout van harte, Heer, verleen u my die krag. Ag, was tog my voet maar vaster, dat ek van die spoor nie dwaal, in u wet my voorgeteken en geen skande oor my haal. In u wet smaak ek 'n vreugde groter as wat hy van weet, wat sy goed en aardse skatte in hul waarde nie kan meet. Daarmee bly ek altyd besig, dat my soetste oorpeinsing is, mag maar niks die bron van vreugde ooit uit my gedagte wis. Help my, Heer, dat ek kan lewe. Dan wil ek u woord bewaar. Laat my oog aanskou die wonders wat u wet my openbaar. Wat besit ek hier op aarde? Niks is daar wat my behoort, maar een ding daarna verlang ek, is die rykdom van u woord. Psalm 119 vers 2, vers 6 en vers 7. Zalig wie en hul oprigting, wandel in die Heerse wil, wie ons soek van ganse harte, en op sy getuienis leef. Zalig die wat in hul wandel, nie onrecht baie gaan, maar hul wandel op die weë, in Gods wet verhoog gebaan. Dis u wil dat ons die woorde in getrouheid sal betrag. Kom ek maar, ek sing van harte, Heer, verleer u my die krag. Ag, was op my voet maar vaster, dat ek van die spoor nie dwaal. In u wet my voorgeteken, en geen skande oor my haal. In u wet smaak ek 'n vreugde, groter as wat hy van weet, wat sy goed en aardse skatte, en al waarde nie kan meet. Daarmee bly ek altyd besig, dat my soetste oorpeinsing is, mag maar niks die bron van vreugde ooit uit my gedagte wis. Help my, Heer, dat ek kan lewe, dan wil ek u woord bewaar. Laat my oog aanskou die wonders, wat u wet my openbaar. Wat besit ek hier op aarde? Niks is daar wat my behoort, maar een ding waarna verlang ek, is die rykdom van u woord. Kom ons verenig in gebed.
Ons Vader wat in die hemele is, die hoë hemel rond vertel met blye mond u heerlikheid en eer. En wonderbaar deur glans vermeld die wye krans, u werke so volmaak. Ook ons het u gemaak, juis as die kroon van u skepping, in ware geregtigheid en heiligheid, na u beeld, na u gelykenis. Maar Vader, deur die ongehoorsaamheid van ons voorouers en ons eie ongehoorsaamheid aan u wet soos ons dit vanoggend voor oë gehad het, besef ons dat ons hierdie beeld en gelykenis waarin u ons geskaap het, verbrysel het, verbreek het. Soveel so dat ons glad nie meer u beeld vertoon in ons lewens nie. Ons dank u Vader dat u ons nie in ons sonde dood gelaat het nie, maar dat die moederbelofte reeds in die paradys weerklink het. Ons loof u, ons Here en Saligmaker Jesus, dat u in volmaakte gehoorsaamheid aan die Vader vir ons die volmaakte beeld en gelykenis kon leef het. Maar meer nog, dat u die oorsaak van ons honger en kommer, naamlik ons sonde, kon wegdraai. Dat u die dood, ons ewige dood, kon uitbanne, sodat ons deur u kosbare versoening die ewige lewe uit genade kan ontvang. En ons, soos ons vanoggend gesing het, in 'n verkiesingsjubel kan uitbreek. Ons dank u, o Heilige Gees, dat u van Jesus gekom het, om in ons te woon, en om ons harte die aanvoerder en aanvoerder van ons hartsgebed kon word het. Wat in ons uitroep, Abba, Vader. Dankie dat u ons vanoggend gedring het om hier te wees, waar u ons die woorde van Jesus, sy vermaning, sy opdrag, kom herinner. Dankie dat u gaandeweg besig is om ons lewens en harte te rig na die volmaakte beeld wat ons in Jesus, ons Here het. Gee tog vir ons 'n stille uur van oordeenking. Vader, Seun en Heilige Gees, werk ook in u kerk die eenheid wat daar by u bestaan, in liefde, vrede, blydskap, vreugde, goedheid, getrouheid, lankmoedigheid en selfbeheersing, om Jesus wil. Amen. Ons sit ons gebed as gemeente voor, die sing van Psalm 65, Psalm 65, vers 4 en vers 5. U is tot in die verste lande, oor velde grenseloos, tot by die allerverste strande die mense hoop en troos. Die berge het u van oude tye gegrondves deur die mag. U is omring aan alle sye met wonderbare krag. U denk die bruising van die bare, in donker strome weer, die woeling van die volkeskare, lê u met een woord neer. Die almag ken geen paal of perke, geen grens het u gesag. Die verste volk vrees vir die werke, as tekens van u mag. Psalm 65, vers 4 en 5. Hier staat in die verste lande, oor velde vreeseloos, God by die allerverste strande, die mense hoop en troos, die
Die woordbediening kom vanoggend tot ons in twee gedeeltes. Openbaring 22 en Markus hoofstuk 13. Ons teks is Markus 13 vers 33 tot 37. Ons begin eers om Markus te lees, terwyl van ons teks die agtergrond, en dan lees ons in Openbaring hoofstuk 22. Die profetiese rede, die begin van die smarte. En toe hy uit die tempel uitgaan, sê eens van sy disippels vir hom: Meester, kyk watter klippe en watter geboue. En Jesus antwoord en sê vir hom: sien jy hierdie groot geboue? Daar sal sekerlik nie een klip op die ander gelaat wat nie afgebreek sal word. Toe hy gaan sit het op die Olyfberg reg oor die tempel, vra Petrus en Jakobus en Johannes en Andreas hom afsonderlik: vertel ons, wanneer sal hierdie dinge wees? En wat is die teken wanneer al hierdie dinge volbring word? En Jesus antwoord hulle en begin te sê: pas op, dat niemand julle mislei nie. Want baie sal onder my naam kom en sê, dit is ek. En hulle sal baie mense mislei. Maar wanneer julle hoor van oorloë en gerugte van oorloë, moet julle nie verskrik word nie, want dit moet kom. Maar dit is nog nie die einde nie. Want die een nasie sal teen die ander opstaan, en die een koninkryk teen die ander, en daar sal aardbewings wees op verskillende plekke, en daar sal hongersnoode wees, en beroeringe. Hierdie dinge is die begin van die smart. Maar wees julle vir julle self op die hoede, want hulle sal julle oorlewer aan regbanke, en in sinagoges sal julle geslaan word en voor goewerneurs en konings gebring word om my ontwil vir hulle tot 'n getuienis. En die evangelie moet eers aan al die nasies verkondig word. En wanneer hulle julle weglei om julle oor te lewer, moenie julle vooraf kwel oor wat julle sal spreek. En moenie daaroor dink nie, maar wat julle in die uur gegee word, dit moet julle spreek. Want dit is nie julle wat spreek nie, maar die Heilige Gees. En die een broer sal die ander tot die dood oorleef. En die vader sy kind, en die kinders sal teen hulle ouers opstaan en hulle doodmaak. En julle sal deur almal gehaat word ter wille van my naam. Maar die volhard tot die einde toe, hy sal gered word. En wanneer julle die gruwel van die verwoesting waarvan gespreek is deur die profeet Daniël sien staan waar dit nie behoort nie, laat hom wat lees oplet. Dan moet die wat in Judea is, na die berge vlug. En wie op die dak is, nie afkom in die huis, en ook nie ingaan om iets uit sy huis weg te neem nie. En wie op die land is, moenie omdraai na wat agter is, om sy kleed weg te neem. Maar weet die vroue wat swanger is, en die wat nog soog in daardie dag, en bid dat julle vlug nie in die winter mag plaasvind nie, want daardie dag sal daar 'n verdrukking wees, soos daar nie gewees het van die begin van die skepping af, wat God geskape het tot nou toe, en ook nooit sal wees nie. En as die Here die dae nie verkort het nie, sou geen vlees gered word nie. Maar ter wille van die uitverkorenes wat hy uitverkies het, het hy die dae verkort. As iemand dan vir julle sê, kyk hier is die Christus, of kyk daar, moet dit nie glo nie. Want daar sal valse Christusse
en valse profete opstaan, en hulle sal tekens en wonders doen, om as dit moontlik was, ook die uitverkorenes te mislei. Maar julle moet op julle hoede wees. Kyk, ek het alles vir julle vooruitgesê. Maar in daardie dae, na die verdrukking, sal die son verduister word en die maan sal sy glans nie gee nie. En die sterre van die hemel sal val en die kragte wat in die hemel is, sal geskud word. En dan sal hulle die seun van die mens op die wolke sien kom met groot krag en heerlikheid. En dan sal hy sy engele uitstuur en hy sal sy uitverkorenes uit die 4 windstreke versamel van die einde van die aarde af tot by die einde van die jaar. En leer van die vyeboom hierdie gelykenis. Wanneer sy tak al sag word en sy blare uitpop, weet julle dat die somer naby is. So weet julle ook, wanneer julle hierdie dinge sien gebeur, dat dit naby is voor die deur. Voorwaar, ek sê vir julle, die geslag sal sekerlik nie verbygaan, voordat al die dinge gebeur het nie. Die hemel en die aarde sal verbygaan, maar my woorde sal nooit verbygaan nie. Maar van daardie dag en die uur weet niemand. Ook nie die engele in die hemel of die seun nie, maar net die Vader. En dan volg ons teks: pas op, waak en bid, want julle weet nie wanneer die tyd daar is nie. Dit is soos 'n man wat op reis is, wat sy huis agterlaat en sy diensknegte volmag gegee het, en vir elkeen sy werk, en aan die deurwagter bevel gegee het om te waak. Waak dan, want julle weet nie wanneer die eienaar van die huis kom nie. In die aand, of in die middernag, of met aangekraai, of vroeg in die môre nie. Dat hy nie miskien skielik kom en julle in die slaap verdien. En wat ek vir julle sê, sê ek vir almal, waak. En dan blaai ons na die laaste boek van die Bybel toe, wat die parallel is van hierdie gedeelte, Openbaring hoofstuk 22. En ons gaan daar lees van vers 6. En hy het vir my gesê, hierdie woorde is betroubaar en waaragtig. En die Here, die God van die heilige profete, het sy engel gestuur om sy diensknegte te toon wat gou moet gebeur. Kyk, ek kom gou. Salig is hy wat die woorde van die profesie van hierdie boek bewaar. En dit is ek, Johannes, wat het gesien en gehoor het, en toe ek dit gehoor en gesien het ek neergeval om te aanbid voor die voete van die engel wat my hierdie dinge getoon het. Toe sê hy vir my, moenie, want ek is 'n medediensknegt van jou en van jou broeders die profete en van hulle wat die woorde van hierdie boek bewaar. Aanbid God. En hy het vir my gesê, moenie die woorde van die profesie van hierdie boek verseël, want die tyd is naby. Wie onreg doen, laat hom nog meer onreg doen, en wie vuil is, laat hom nog vuiler word, en laat die regverdige nog regverdiger word, en die heilige nog heiliger word. En kyk, ek kom gou, en my loon is by my om elkeen te vergeld soos sy werk sal wees. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste. Salig is die wat sy gebooie doen, sodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe en ingaan deur die poorte van die stad. Maar
Maar buite is die honde en die towenaars en die oorleerders en die moordenaars en die afgodedienaars en elkeen wat leuns liefhet en doen. Ek, Jesus, het my engel gestuur om hierdie dinge aan julle voor die gemeentes te betuig. Ek is die wortel en die geslag van Dawid, die blink môrester. En die Gees en die bruid sê, kom. En laat hom wat hoor sê, kom. En laat hom wat dors het, kom. En laat hom wat wil, die water van die lewe neem, verniet. Want ek betuig aan elkeen wat die woorde van die profesie van hierdie boek hoor, as iemand by hierdie dinge byvoeg, dan sal God oor hom die pla byvoeg, waarvan in hierdie boek geskrywe is. En as iemand iets van die woorde van die boek van hierdie profesie wegneem, dan sal God sy deel wegneem uit die boek van die lewe, en uit die heilige stad, en uit die dinge waarvan in hierdie boek geskrywe is. Hy wat het getuig sê, ja, ek kom gou. Amen. Ja, kom, Here Jesus. Die genade van ons Here Jesus Christus, sy met julle almal. Amen. Ons gaan dan hierdie preek voorhou. Ons teks, Markus 13 vers 33 tot 37. Pas op, waak en bid, want julle weet nie wanneer die tyd daar is nie. Dit is soos 'n man wat op reis is, wat sy huis agtergelaat en sy diensknegte volmag gegee het en vir elkeen sy werk, en aan die deurwagter bevel gegee het om te waak. Waak dan, want julle weet nie wanneer die eienaar van die huis kom, die aand, of in die middernag, in die aand gekraai, of vroeg in die môre nie, dat hy nie miskien skielik kom en julle aan die slaap vind nie. En wat ek vir julle sê ek vir almal, waak. Wakker en wakker is nie dieselfde nie. Daar's 'n wêreldse verskil tussen die kind wat s'nags wakker lê met stokstywe oë, omdat hy bang is. En nou vormel hy die lakens op, omdat hy nie weet wat gaan gebeur nie. Elke geluidjie wat hy hoor, of hom verbeel wat hy hoor, maak hom nog meer gespanne. En dan die kind, wat ewe helder wakker, met 'n glimlag lê, en nie kan slaap nie, omdat hy môre verjaar, of omdat die skole môre sluit, en hulle see toe gaan. Sien jy, wakker en wakker is nie dieselfde nie. 'n Christen moet wakker wees, altyd, elke oomblik. Sy Here het dan so gesê. Maar hy en sy moet reg wakker wees. Natuurlik bedoel ons Here Jesus Christus dit nie letterlik as hy 3 maal in ons teksverse sê, vers 33, waak, vers 35, waak, vers 37, waak nie. Geen mens kan vir altyd wakker wees. En God verwag nooit van sy kinders die onmoontlike nie. Trouwens, hoe langer agter mekaar 'n mens wakker bly, hoe slaperiger word jy. En hoe minder energie het jy. En hoe onbruikbaarder word jy. En dit is tog nie wat Christus wil hê nie. 'n moe en 'n energielose kerk. Hy gee ons werk om te doen. En as hy sê waak, wees wakker, sê hy daarmee, bly aan die gang met jou werk. Waak. En die waaksaamheidsgelykenisse aan die slot van die profetiese rede beteken nie
om met gevoude arms van die tekens van die tye te probeer aflees hoe laat dit op God se horlosie vir die wêreldgeskiedenis is nie. Dis om met opgerolde moue aan die werk te wees. Dis nie om met jou kop as het ware in die wolke te boer om te sien wanneer Christus eendag weer kom nie. Dis om met jou voete vierkantig op hierdie aarde te staan waar Christus ons werk gegee het om te doen. Matteus, die argitek onder die evangeliste, bied nog 'n hele versameling waaksaamheidsgelykenisse aan die slot van sy weergawe van die profetiese lere, soos ons dit vind in Matteus 24, 37, 46. Dis opvallend hoe die evangelies hier uiteenloop. Maar dan het hulle hierdie kernboodskap gemeenskaplik. Christus het die profetiese rede afgesluit met 'n kragtige slotappel tot voortdurende waaksaamheid. Juis omdat ons nie weet wanneer die einde aanbreek nie. Markus 13 vers 33. Pas op, waak en bid, want julle weet nie wanneer die tyd daar is nie. En weer in vers 35, waak dan, want julle weet nie wanneer die eienaar van die huis kom nie. Het was nodig dat Christus dit moes doen, maar net om verlaas die kern van sy boodskap oor die toekoms kragtig saam te vat, of om nog steeds die foute agter die vraag van die disippels te korrigeer nie. Dit ook, maar daar is ook 'n baie praktiese rede daarvoor. U kan sekerlik goed verstaan, die oomblik toe Jesus die vraag van sy disippels beantwoord het, moes daar onwillekeurig 'n gevoel van teleurstelling by hulle opgekom het. Wat maak 'n mens nou met so 'n antwoord? Hulle het 'n teken gevra, hy het hulle baie tekens gegee, maar dit was nie tekens wat hulle as horlosies kon gebruik om te sien hoe laat dit is. Van die verwoesting van die tempel het hy bloot gesê dat dit binne 'n mens se leeftyd sal plaasvind. En wat die klimaks van die wêreldgeskiedenis betref, die hoogtepunt waarop alles afstuur, die brandpunt van al hulle hoop en verwagting en verlange, die wederkoms en die volëinding, daarvan het hy eenvoudig gesê, wanneer dit sal wees, weet niemand nie. Die engele ook nie, en nie eers die Seun. Dit weet die Vader alleen. Het dit die disippels se nuuskierigheid bevredig? Sekerlik nie. Wat maak mens nou met so 'n antwoord? Niemand weet nie. Dit mag alles reg en waar wees, maar hoe bring dit 'n mens verder? Bring dit u verder in die lewe, my broeder en suster? En tog moet dit. Daarom hou Jesus Christus nie na vers 32 op met sy antwoord nie. Al het hy toe die disippels se vraag tot in die fynste onderdeel klaar beantwoord, hy moet hulle, ons, aan die gang kry en aan die gang hou, vir altyd, gedurig, solank as dit nog mag duur voor die einde kom. Dis die doel van die slot van die profetiese rede, ons teksverse vanoggend. Want dit is wel waar dat die geleerdste en verstandigste antwoord op 'n vraag dikwels is om eerlik en reguit te sê, ek weet nie. Onkunde is nie noodwendig 'n skande nie. Dis wel 'n skande as 'n mens nie jou onkunde wil besef nie. En as jy dit vir jouself of ander probeer wegsteek agter allerlei hoogdrawende woorde wat beslot van rekening niks sê. Of agter allerlei vergesogte spekulasies wat pure raaiskote in die donker is. Christus sê dit onomwonde.
Hier staan ons by die grens. Wat aan die ander kant lê, weet net die Vader en hy alleen. Laat dit in sy hande. Hy sorg daarvoor. Dis nie ons verantwoordelikheid. Nou ja, maar wat dan? Wat moet ons doen as ons nie weet wanneer die einde sal wees? Juist elke oomblik reg wees, dat dit maar kan kom. Hierdie onkande maak ons nie magteloos nie. Dit kap nie ons hande af nie. Dit kry ons juis voortdurend aan die werk. Die feit dat ons nie weet wanneer die wederkoms gaan plaasvind nie, maak nie die wederkoms vir ons minder werklik, minder aktueel nie. Inteendeel, ons moet nou juis elke dag, elke oomblik daarmee rekening hou. Want dit kan enige oomblik plaasvind. Dit is soos 'n toets of 'n eksamen op skool of universiteit. As die leerlinge of die studente vooraf weet, dit sal op die en die datum plaasvind, is die versoeking dikwels maar al te groot om die leerdery, die voorbereiding, nog eers uit te stel. Miskien tot die laaste nippertjie toe. Die aand of selfs die môre voor die tyd. As die onderwyser of dosent egter sou sê, van nou af kan dit enige dag gebeur dat jy 'n toets of eksamen moet skryf. Op 'n dag sal jy maar net in die klaskamer instap en die vraestel op die bord sien. Dan leef die skooliere of die studente te meer in die skadu van die komende toets of eksamen. Dan weet hulle, van nou af moet ons elke dag voorberei, gereed wees om rekenskap te gee vir ons werk. En so is dit ook met die volleinding van die wederkoms. Juis omdat geen mens weet wanneer dit gaan wees nie, moet ons voortdurend daarmee rekening hou. Moet ons so lewe dat ons elke oomblik daarop voorbereid is. En dit skerp ons Here Jesus nou ten slotte in deur 'n kort gelykenis. Dat onkunde oor die tyd van die wederkoms ons nie lam maak nie, maar ons juis aanspoor tot die grootste aktiwiteit. Waaksaamheid nie beteken om oop maar met gevoude hande te sit nie, maar juis om gedurig besig te wees met die werk wat Christus ons gee. Dieselfde boodskap is wat die ander waaksaamheidsgelykenisse ons ook bring. Hierdie kort gelykenis in Markus 13 vers 33 tot 37 het dan ook nie soveel wat uniek is nie. Ons kry dieselfde trekke telkens weer elders in die Bybel, bijvoorbeeld Lukas 12 vers 35 en sovoorts. 'n Man reis na die buiteland. Vooraf gee hy eers aan elkeen van sy slawe hulle opdragte. En dan moet hulle weet, wanneer hy ook al mag terugkom, sal hulle rekenskap moet gee van wat hulle intussen gedoen het. En dan mag hy hulle nie onverhoeds betrap. Hy sal onverwags kom, maar dit moet nie onverwag wees nie. Hulle weet nie wanneer hy gaan terugkom nie. Hulle moet dus elke oomblik gereed wees daarvoor. En so duidelik is hierdie gelykenis dat Christus as het ware van selfs die beeld laat oorloop in die toepassing. Ons Here is op die punt om te vertrek, om die aarde te verlaat. Want na sy kruisdood oor 3 dae sal sy opstanding op die 3de dag volg. En 40 dae daarna sy hemelvaart.
En dan sal sy apostels, sy kerk, die gelowiges, agterbly. En as sy diensknegte, sy slawe op aarde. Maar hulle moet nie maar net sit en wag, tot hy die dag weer terugkom. Daar is werk om te doen. Hy gee aan sy diensknegte volmag. Hulle gesag is die opdrag van hulle Here. Hulle autoriteit is die mandaat, die taak wat hulle kry om uit te voer. En hy skeer ons nie maar almal oor dieselfde kam. Hy weet wat die een kan doen en die ander nie. Daarom gee hy ook aan elkeen afsonderlik sy werk, ooreenkomstig ons talente en ons vermoëns en ons omstandighede. Maar dan moet hulle ook dadelik aan die werk spring, want hy bly nie vir altyd weg nie, hy kom weer, en dit kan enige tyd gebeur, en dan moet hulle reg wees op hulle pos. Die Romeinse stad Pompeii is in die jaar 79 na Christus deur 'n ontsettende ramp oorval toe die vulkaan Vesuvius uitgebars het. En giftige gas, lava en as dood en verwoesting gesaai het. Die ruïnes is veral in ons dag weer opgegrawe. En een van die aangrypendste dinge wat gevind was die liggaam van 'n soldaat op wag. Hy het nog op aandag gestaan. Tot die einde toe was hy op sy pos. En dit is die appel van die waaksaamheid gelykenisse. Christen, bly op jou pos tot die einde toe. Dis ook die appel van ons teksverse vir oggend. Maar nou is nog nie alles gesê nie. In hierdie gelykenis tree daar 'n figuur na vore wat ons in geen ander gelykenis kry nie. Die van die deurwagter. Jy weet miskien dat die groter huise en paleise van destyds almal om 'n binnehof, 'n binneplaas, binneplein gebou was. Die verskillende vertrekke, se deure en vensters het op hierdie binnehof geopen. Terwyl die binnehof self met 'n poort aan die straat buite verbind is. Behalwe vir 'n paar klein venstertjies was daar in hierdie poort die enigste verbinding met die buitewêreld, hierdie poort. Wie in die huis wil inkom, moet deur die poort inkom. Om so 'n huis teen ongewenste besoekers of indringers te beskerm, is daar by die poort 'n deurwagter geplaas. Net een voorbeeld uit die Bybel, as Petrus 'n paar dae later tydens die verhoor van Jesus die paleis van Caiaphas probeer binnesluit, dan is dit die deurwagter wat hom eerste herken en hom die eerste keer sy meester laat verloon, volgens Johannes 18 vers 16 en verder. Van die Joodse wette van destyd bepaal dat in gevalle waar die verskillende kamers van so 'n huis deur verskillende mense bewoon word, hulle almal moet bydra tot 'n gesamentlike deurwagter. Hulle het dit dan gehuur. Dink maar aan die werk van 'n portier vandag onder by die ingang van sommige hotelle of by staatsgeboue waar veiligheid 'n belangrike oorweging kan wees, dat daar 'n wag staan by die ingang. Geweldig baie hang dus van die deurwagter af. As hy wakker is en op sy pos bly, kan hy die hele huis veilig hou. Maar as hy sy pligte sou begin versuim of sou indit, bring hy die hele huis in gevaar. Die deurwagter beklee 'n strategiese posisie. En nou kom in hierdie kort gelykenis juis
tot die deurwagter die uitdruklike bevel. Waak, want jy is op wag. Waak, want die ander se veiligheid is in jou hande. Waak, want daar sal inspeksie kom. Jou Heer sal terugkom op 'n tyd dat jy nie weet nie. En wee jou, as hy jou dan aan die slawe trap. In oorlogstyd, onwagte wat op hulle pos aan die slaap raak, die doodstraf verwag. Ons leef in oorlogstyd. Satan loop soos 'n brullende leeu rond op soek na prooi. Die Here van lewe en dood kom. Hoe durf die deurwagter dan maar ook 'n oomblik verslaap? Wie is hierdie deurwagter? Christus laat dit duidelik genoeg blyk as hy van die derde persoon van vers 34, die hy en die hulle in vers 35 oorgaan na die tweede persoon, julle. Die deurwagter is die apostels en na hulle die amptdraers in die kerk. Ook volgens Hebreërs 13 vers 17. As hulle slaap, kan dit gebeur dat die hele huis, die hele kerk onverhoeds oorval word. Hulle is by uitstek die wagters op die mure. Die opsigters wat goed toesig moet hou oor die kudde wat aan hulle sorg te vertrou is. Die herders wat op die uitkyk moet wees vir die wolwe in skaapklere. En daarom, broeders, predikante, ouderlinge, diakens, waak. Die Here eis dit van u. Hy het u deurwagters, brandwagte van sy kerk gemaak. Maar dit beteken nie, broeder en suster, dat u ander wat nie predikant of ouderling of diaken is, nou maar agteroor in die kerkbanke kan leun en in u geloofslewe kan ontspan nie. Want hierdie woord geld ook van die hele kerk, van elke gelowige. Ons vind dit waar Christus self dit uitdruklik as slotakkoord van sy profetiese rede in vers 37. En wat ek vir julle sê ek vir almal, waak. Die kerk, dit is God se gevaaralarm, sy waarskuwingssignaal vir die hele wêreld. As daar ergens gevaar dreig, nie net vir die kerk nie, maar ook vir die wat buite is, vir alle mense, dan moet die kerk die eerste wees wat dit opmerk. Want die kerk leef die naaste aan God. Die kerk het die woord. Die kerk het die gees. En daarom mag die kerk nie swyg nie. Die stem van die kerk, van elke gelowige moet luid en onmiskenbaar klink, soos die stem van God vir die wêreld. Die kerk, ons, sal meer uitgesproke moet wees in ons waarskuwings teen uitwasse op die terrein van openbare sedes, teen uitbuiting in ons ekonomie, teen oorbeklemtoning van ons sport, teen wanplanke in ons sosiale lewe, teen selfsug en gemaksig in ons politiek, teen traagheid om 'n regverdige bedeling vir alle mense, alle volke, alle rasse in Suid-Afrika tot volle ontplooiing te bring. Hoe lank ons nog tyd het, weet geen mens nie. Maar die weet ons. Elke minuut is genadetyd. En genade is verniet. 'n Mens koop dit nie. Maar dit is nooit vryblywend nie. God gee ons dit om voluit te benut.
in blye dankbaarheid. Vers 33, pas op, waak en bid. Julle weet nie wanneer die tyd daar is nie. Julle mag nie onverhoeds betrap, onvoorbereid oorval word nie. Julle moet elke oomblik gereed, paraat en waaksaam wees. Vers 23 word dit herhaal, maar julle moet op julle hoede wees. Kyk, ek het dit alles vir julle vooruit gesê. Gaan met oop oë die toekoms in. Met oë wat gevare verwag en daarop voorbereid is. Met oë wat rampe voorsien en daarvoor die nodige teenmaatreëls getref het. Met oë wat deur die skitterdop van verleidings heen kyk, dit deursien en dit onmiddellik aan die kaak stel. Soos 'n refrein klink dit dwars deur die profetiese rede. Die heel eerste woord al, pas op. Vers 5, vers 9, wees op julle hoede. Vers 23, maar julle moet op julle hoede wees. Vers 35, pas op, waak en bid. Waak dan, en ten slotte weer in die heel laaste woord, vers 37, en wat ek vir julle sê, sê ek vir almal, waak. En tog is dit die merkwaardige en geweldige, dat onze Here Jesus wel elders in die profetiese rede waaksaamheid eis teen gevare, teen rampe, teen verleidinge, maar hier in die slot rep hy nie 'n enkele woord daaroor. Hier vra hy waaksaamheid vir die koms van die Here. Soos daardie tweede kind wat opgewonde is. Want die Christen kyk nie net die toekoms in om alleen maar die ergste te verwag nie. Hy en sy kyk die toekoms in om die heerlikste te verwag. Laat die toekoms, hoe somber, hoe donker lyk, die Christen weet. Voor ons is nie 'n wêreld nag nie, maar die dagbreek van 'n nuwe môre. Dit word al lig op die oosterkim. Ons bruidegom kom. Ons bruidegom kom, en in ons bruidegom se woorde oor die toekoms het ons ook die belofte van sy koms. En nie net ons nie, dis vir alle mense. Want so sê hy uitdruklik in die slotakkoord van sy profetiese rede. En wat ek vir julle sê, sê ek vir almal. Wat ek vir julle sê ek vir almal. Ons toekomskennis is geen geheime leer wat vir 'n handjievol ingewydes bestem is nie. Verkondig dit op die dakke, leef dit uit op die strate. Almal moet dit weet. Die wêreldwye verkondiging van die evangelie aan alle mense, alle volke, alle rasse is juis die sin van die tussentyd. Die rede waarom die einde nog nie aangebreek het. In die heel laaste Bybelhoofstuk wat ons gelees het, Openbaring 22 sê ons Here Jesus Christus dit 3 maal uitdruklik. Kyk, ek kom gou, vers 7. Vers 12, en kyk, ek kom gou, in vers 20. Ja, ek kom gou. En dan kan die kerk nie stil bly nie, dan kom daar 'n roering in die wêreld, dan word dit soos 'n weerklank, 'n echo. 'n refrein wat 3 maal van die aarde af terugklink. Vers 17. En die Gees en die bruid sê, kom. En laat hom wat hoor sê, kom. En laat hom wat dors sê, kom. En laat hom wat wil die water van die lewe neem verniet. Wie roep hierdie drievoudige kom? Dit begin met die Gees. Die krag uit die hemel. Die dinamiek wat die kerk op Pinkster van die bruidegom gekry het. Die Gees leer dit vir die bruid, die koningsbruid.
die kerk. En die bruidsroep maak dit in elke gelowige wakker. Maranatha, dit beteken, onze Here kom. Kom Here. Maar dan roep hulle dit ook vir die mense. Kom, die Here kom. En wat doen die Here as hy dit hoor? Hy wag. Hy wag eers, sodat daar tyd kan wees vir die mense om te kom. Tyd vir die kerk om te roep. Kom! Hy wag in sy genade om te kom, sodat die mense nog eers kan kom. Hy kan dit bekostig om 'n bietjie te wag. Al die tyd is syne. Dit is ons wat nie durf wag nie, wat elke oomblik van die genadetyd wat hy ons gee, moet gebruik. Elke dag bring ons nader aan die wederkoms van die Here. Jesaja 60 vers 22. Ek, die Here, sal dit op die regte tyd gou laat kom. Op die regte tyd gou. Ja, kom, Here Jesus, Maranatha, onze Here kom. Amen. Ons antwoord, die woord, is Skrifruiming 43, Skrifruiming 43, vers 5 en 6, Skrifruiming 43 vers 5 en 6, wat die beruiming is van Openbaring 3 vers 10 tot 12a. Ek kom gou, hou dan bestendig wat my mond aan jou beloof. Wees net waaksaam en laat niemand jou die eerkroon ooit ontroof. Wie oorwin, hom sal ek bevestig as 'n seil, 'n pilaar sal hy verrys, om maar nooit weer uit te gaan nie in my God se pragtpaleis. Vers 6, op hom sal ek die godsnaam skrywe, onuitwisbaar sal dit straal, met die naam ook van die Godstad wat van God op aarde daal. Daar skryf ek my nuwe naam ook, waar ek draer van sal wees. Laat wie ore het dan luister na die roepstem van die Gees. Psalm 43, vers 5 en 6. Ek kom gou dan bestendig, wat my mond aan jou beloof. Wees net waaksaam en laat niemand jou die eerkroon ooit ontroof. Wie oorwin ons sal bevestig, as 'n seil sal hy verrys, om dan nooit weer uit te gaan nie, in my God se pragtpaleis. Op ons sal die godsnaam skrywe, onuitwisbaar sal dit straal, met die naam ook van die Godstad, wat van God op aarde daal. Daar skryf ek my nuwe naam ook, waar hy draer van sal wees. Laat die ore en dan luister na die roepstem van die Gees. Kom ons verenig in gebed. Almagtige God, U wat ons vandag die goedheid daarin bewys het dat U ons nog eens spaar
en leer uit die Heilige Woord. Maar ons, van ons kant, gee U telkens weer aanleiding tot horing. Gee ons, dat ons nie verhard onder U tug en teregwys nie, maar dat U lankmoedigheid ons tot bekering lei. Gee aan ons, dat U tugtiginge ons tot heil word, en ons daardeur tot bekering kom, sodat ons ganse lewe 'n getuienis van opregte berou mag wees. En ons mekaar oor en weer mag opwek om ons te verenig in gehoorsaamheid aan die Woord. Laat elkeen van ons beywer om U naam te verheerlik deur Jesus Christus, deur die werk van die Heilige Gees. Ons dra vanmôre aan die sorg op die Here. Ons siekes, hulle wat al 'n lang siekbed het, vir wie die pad al steiler en beproewing swaarder word, bid dit U toenemend deur U Gees ook vir hulle U vrede en U blydskap. En U vrede sal gee wat alle verstand te boven gaan, wat hart en gedagtes bewaar in Christus Jesus. Ons bid vir hulle wat in hospitale is, ons broers, ons susters, moeders. Ag Here, ons dra hulle aan die sorg op, en gee hulle oor in U hande, want U alleen is ons rots en ons verlosser. U alleen is ons geneeser. U alleen is die een wat ons heel maak. Tot U van wie ons lofsang is, roep ons in ons benouenis. En U hoor en vir ons. Hoor ons dan so, trouwe Vader, in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. As geleentheid vir die kollekte wat vir die diens van barmhartigheid is, en daarna sal ons die slotsang aankondig. Broers en susters, ons slotpsalm, Psalm 45. Psalm 45 gaan ons daarvan sing vers 1, 9, 10 en 16. Dit handel oor Jesus se oorwinning, sy troonbestuiging en sy uitverkore bruid, sy kerk, wat hy by mekaar maak. Sonder dat ek dit voorlees, Psalm 45 vers 1, 9, 10 en 16. My God, hallelujah, amen.
Kom ons bid om die seën van die Here. Mag die Here ons seën en ons behoed. Mag hy sy aangesig oor ons laat skyn en ons genadig wees. Mag hy sy aangesig oor ons verhef en aan ons sy vrede gee. Amen.